vervolg met die arbeidsberekeninge. We continue with those work calculations. And the next topic is netto work. If you have different forces acting on an object, each of them do work, and how do you calculate the total work? So dit is wanneer jy verskillende kragte het wat op 'n voorwerp inwerk, en hoe bereken mens dan die arbeid? Nou dis maklik, jy tel net die klomp verskillende arbeide bymekaar, die W net equals W A plus WB van die verskillende kragte plus WC. Dat is ook 'n ander triek. Jy kan ook die resultante krag gebruik, F net, en dan nie jy doen al die optel en aftrek en so van die goed bymekaar en so aan. Dan werk jy uit, wat is die waarde? Dit is F1 plus F2 plus F3, tel hulle op, en dan kry jy die resultante krag, F net. En dan is die arbeid daarvan weer resultant, is dan net F net, maal die afstand wat hy beweeg, maal die hoek, cos theta. So jy gebruik dan, werk eers die kragte uit en dan weet jy net een som hiervoor, of jy gaan werk elkeen van die werke afsonderlik uit. You go and calculate each of those work done separately and just add them together. Now, let's look at two examples. If they're in opposite directions, sê maar hier is nou 'n voorwerp en hy word hiernatoe getrek teen 'n konstante spoed met 'n krag Ft, en hier is 'n F friction hierso. Goed. Nou kan jy dit uitwerk, jy kan uit die resultante krag F net. Hulle is gelyk, want hy versnel nie, so die twee kragte is in ewewig. Dit is 'n gegewe dan, as hy teen 'n konstante spoed beweeg. Equal 0, so net. So is lekker shortcut hiermee. So, sê nou jy wil dit uitwerk met die verskillende komponente. You've got that one. The work, because of the T, equals Ft times delta X times cos theta. Oeps, ek sit daai kolletjie eintlik in die middel. Is gelyk aan dan Ft delta X cos 0 grade. En daai ding is gelyk aan 1. So dit is die 1 waarde, soveel joule. Die 1 van die wrywing, work done because of the friction, equals F friction, which is equal to that one, times delta X, times cos 180 degrees, 180 grade, want kyk nou, die beweging is soontoe, jy meet 'n hoek, antikloksgewys hiernatoe is 180 grade. Daai hoekie daarnatoe was 0 grade gewees, in dieselfde rigting. And that thing equals minus 1. So if you add these two together, they have the same value, and the one is just a plus and the other one is a minus. That plus minus that equals 0 joule. As hy oor die horisontale vlak beweeg. In 'n vertikale vlak, ek het nou 'n voorwerp wat sê maar H meter opgelig is, hierdie gewig, mg, oor 'n sekere afstand, so die hoop dan, as gevolg van, sê maar hierdie is 'n trekkrag, wat hom so intoe trek, T. Hoop dan, because of T equals, nou dit is gewig, mg, en hy beweeg boontoe, the motion is up at a constant speed, ek moes dit seker gesê. Hy word nou teen 'n konstante spoed boontoe getrek. So die resultante krag is 0. Hy versnel nie. As daar 'n resultante krag is, sou hy ergens een versnel het, maar daar is nie. So hy word nou net teen 'n konstante krag opgetrek. The resultant force is 0 because there is no acceleration. So this upward force is equal to the downward force, which is mg.
the displacement is up, delta x, mg times delta x times cos 0 degrees, which is so many, it's just mgh really. Delta x is this height, joule. The work done because of the weight equals mg times height, the delta x is height, times cos 180 degrees, and that one is minus 1, so it's minus mgh joule. So the net work done equals 0 joule. The total of these two together, that plus that, gives you 0. Okay, and the last one is when the force is acting on an inclined plane, as die krag nou inwerk op 'n skuinsvlak. Skuinsvlak, ons geliefde hoek theta. Hier lê die voorwerp met 'n gewig mg. It's got a normal force there, or n. Nou, hy beweeg seker, ek gaan sien watter rigting beweeg die ding in die voorbeeld hierso. Op bladsy 47. Die gewig is altyd 1 goed. Ja, hy skema, hy beweeg opwaarts. So delta x is so toe. Maak nie saak eintlik waarheen hy beweeg nie, die resultante arbeid gaan nog steeds 0 wees, behalwe dat die wrywing gaan dan, die trekkrag se rigting gaan dan verskil. Hier is ons F friction. Nou moet jy elkeen afsonderlik gaan uitwerk. En daai enetjie 1 en die normaal krag is nou hierdie ding se komponente so. Hierdie een is mg cos theta. Dit is altyd so as hulle hierdie hoek vir ons gee, dan is die normaal krag mg cos theta en hierdie krag parallel, hierdie komponent van die ding F weight parallel is mg sin theta. Kom ons skryf dit weer. F weight parallel equals mg sin theta. Dit is hierdie krag langs die sy af. Goed. So daar eenheid boontoe gaan wees mg cos theta maal cos hy beweeg in daai rigting, cos 90 grade, 90 degrees. As ek daarom nog op die prentjie, ja. En daardie ding is gelyk aan 0. So daardie een dra 0 by. Ek wil sê, dis die work done because of the normal force. Die werk, as gevolg van hierdie komponent, work done because of the weight parallel, sort of perpendicular, hierdie krag as gevolg van daai ene, is ook gelyk, hy is gelyk aan mg cos theta, maar hy is die keer in 'n rigting 270 grade times cos 270 degrees, wat eweneens 0 is. That one is 0. So this one also 0 contribution, 0 joules that it contributes that one. The two guys that really play are this one and this one. So that one, 3, F as gevolg van die tension, ek sê die F weer, as gevolg van die tension, it's the F times the delta x times cos 0 degrees. Want hy is nou, dis daai ft, is in dieselfde rigting as die beweging. And this one, so it's just ft times delta x joule. Die ene hier in die oorgestelde rigting, die komponent 4, hy is die work done because of the weight
perpendicular. The parallel component of the weight, parallel to the surface, is always F sin theta, that's false. So it's F, weight, kom ons sê maar mg, maal sin theta, maal sin, nou hierdie theta is hierdie hoek hierso. En dit kan confusing raak, kom ons sê maar daai hoek daar so is phi. But it will be the movement is in that direction, it's the opposite, so it is times the cos 180 degrees. And that thing is equal to minus 1. So we have this one minus that one and they are equal to 0. Dit word daar beskryf. Die totale werk, dan dit is gelyk aan daai een, want mg is gelyk aan daai komponent wat hulle is in ewewig. So work net equals V tension minus V weight parallel equals 0, want hulle is gelyk. Ja, lang pad. Ek nog so 'n paar minute. Nou het hulle toepassings, how do you do calculations with these? Read that on page 47. First read the problem, make sketches of the forces, where they act, which directions they act, and identify all the forces, show them on the diagram. Determine the angle between the force and the motion. Hierdie een is die hoek 0, daar is die hoek 90 grade, hier is die hoek 180 grade, daai een is soontoe is 270 grade. En dan gebruik jy die vergelyking, en dan op die ou en dan tel jy net die spul by mekaar. Goed. Dan werk jy daar die voorbeelde op bladsy 48.